Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is hier in die kombuis met chef Megan Smith van the Cookie Jar. Hoe gaan dit met jou? Goed met jou? Ryk maar nederig, dankie. Hoor hierso, meisie. Ja. Hier is 'n baie oulike kombers lapperige filo dingerige ietsie. Ja. Dis baie mooi, die tekstuur en kleur, dis pragtig. Dankie. Wat is daarin? Daar is appel met suiker en botter. Daar is neute, 'n bietjie kaneel en kaas. Alla perskus. Bietjie kaas. Wat doen mens dit? So, ek weet nie of het jy al gesien hoe lyk 'n kameel nie. Wat Lyk se 'n een? kameel? Ja. Goed, ja. So, daar's gewoonlik so 'n hobbel op sy rug daar. O, die ding met die né? hobbeltjie, ja. So hier is nou 'n camel pull-apart pie. So dis nou daai, sien jy daai mooi getekstuurde hobbeltjie? Ja. Nee, maar ons maak dit nou net bietjie mooier lyk. 'n Kameel uitmekaar uittrek pastei. Ja. Nou ja, toe. Maar ek weet nie hoekom kameel nie, maar jy sê Is die hobbeltjie. kleur, is die kleur van 'n kameel. Dit lyk vir my soos wasgoed wat gebrand het. Wasgoed wat gebrand. Ja, So, maar hoe maak 'n mens dis 'n pragtige, dis vir 'n fees vir Dis die oog. pragtig, maar dit lyk soos wasgoed. Ja, Dankie, fees vir die Pierre. oog. Megan, hoe maak 'n mens hierdie gebrande wasgoed? Gebrande wasgoed. Goed. So jy kry 'n resep natuurlik as jy nou eg Grieks is, dan kan jy nou jou filo pastry maak. Hoe filo? Filo, dit is baie dunner. Kom ons stel dit so, kom ek maak oop. Dis nie jou gewone Dit pastry is nie. nie jou gewone skilferkorsdeeg nie. Ja. Hy is baie dunner. So dit is soos 'n bladsy. Verskriklik dun. Jy kan jou lappietjie. lappietjie, jy kan jou hand deur hom sien. Dit is iets wat jy in jou vrieskas moet hê as jy kuiermense Nou, dis soveel veelsidige verwag. ding. Jy kan soveel goeders daarmee toemaak en Jy kan. Bære, ja. Die rede hoekom ek hom toemaak, is hy word verskriklik vinnig droog. Ja. En jy sal sien ek het ook 'n waslappie. 'n Klam lappie. 'n Klam lappie hier, want ons moet hom mooi klam hou, andersins droog hy Tel 'n bietjie op, heeltemal kyk so uit. vir die kamera deur hom. Kyk hoe dun sy. O, daar's keer. Jy sien hy's baie dun. Sy, my show nie. Dun lappie. So, wat ons nou gaan doen, is ons gaan hom mooi in 'n blokkie uittrek en ons gaan nou lekker speel. So al wat jy doen, is jy trek hom na die middel toe. O, dit was moeilik. Trek hom na die middel toe. Die hoeke na die middel toe met die vinger. Hoeke na die middel toe. Ek vat een gedeelte, so die lekker gebreekte gedeelte. Ek gooi hom oor en ek maak soos 'n klein gaatjie daar binne-in. Ja. Goed, dan vat ek my appel. Jy hoef nie appel te gebruik nie, maar daar's baie mense wat nie van appel hou nie. Hier sien maar, vertel eens hoe jy hierdie gemaak het. Ek het die appel gevat, in kwarte gesny, botter, suiker en hom gestowe. Gestoofde Dis appels, al botter wat en ek suiker. gedoen Wat? I mean, wat kan 'n mens andersins insit, sê jy? Kom ons wees nou stout, spek. Oh, gerookte varkie. Jy kan spek insit, jy kan nou enige ander vrug waarvan jy hou, peer, jy kan 'n Arbei. Jy kan 'n peer daarin sit. Arbei konfie besigheid. Jy kan Soetigheid, rooi sou. Jy kan dit 'n lekker ontbyt ene maak ook. Hoe? Jy kan Behalwe vir die spek en wat? Spek, eie, jou soeterissie kan jy lekker braai, sampioene. Ja. En dan sien jy ek sit hom nou lekker daar in die middel, Middel 'n potjie daarvan, ja. potjie. Dan het ek 'n bietjie neute bo-oor. Sien, maar dit is vir tekstuur. Daar's Tekstuur? altyd die ding met tekstuur. As jy iets sag het, het jy iets krakerigs Jy sien, nodig. dit is nou waar jy die spek ook kan vervang. So, waar die soos sonder daar krakerige- elemente is, 'n sagte element, 'n krakerige element, 'n kouerige element. Daar moet verskillende elemente in hierdie sakkie En wees. dit moet lekker wees. Ja, absoluut, absoluut. Dan het ek nou 'n kaas. Hier's 'n chewy element. Ja, hier is nou, dis amper soos 'n feta kaas. As jy dit nou nie so kan koop nie, dan kan jy gewone feta kaas vat en jy kan vrugte gaan bysit. Is dit die bosbessie kaas tipe van Bosbessie, ja. cottage cheese nommertjies? Dit is 'n feta kaas, soos 'n harde 'n Harde feta met bosbessie. harde feta kaas. Jy kry verskillende tipes in die winkels met vye by. Jy kan nou, as jy nou nie van die soet gedeelte hou nie, jy kan olywe bysit. Jy kan. Jy kan heeltemal Jy kan dit, ja, jy kan dit souter maak. Ja. Jy sien, soos wat hy nou so Nou, lyk. so nou onthou ons het hom nou van die hoeke afgevat, dan is die een kant oorgevou en 'n Ja. bietjie So gemaak. wat hy doen is, en ek gaan vir jou wys, hy maak 'n klein dekseltjie onder. Dis dieselfde met albei daar, sien jy, daar's 'n dekseltjie onder. Nee, maskas, net so een laagie. Net so een laagie onder, en wat lekker is, dis vinnig. Ja. Dis vinnig. So So wat nou? ek nou gaan doen, is ek gaan hom toedraai aan daai kant. Bring die punte weer bymekaar. Jy gaan net aanhou vou tot en met En jy daai een lospunt wat een kant wat nie jy toegedruk is, trek kom hom net oor. toe. Jy trek hom toe. Jy vrommel hom op. Jy vrommel hom op basies en jy draai hom om, sien jy daar? So ek gaan hierdie ene nou onder. Maak hom soos jy dink hy sal mooi lyk as hy gebrand raak. Sien jy nou Daar's hy. so? Dit hoef nie 'n netjiese paseltjie te wees nie. Dit hoef glad nie en dan as jy nou nie daarvan hou nie, dan kan jy hom toetrek ook en dan lyk hy so. Dan lyk dit dis perfek. Wat ek wil noem is, jy het nie 'n oond nodig nie. Almal wonder altyd, ek moet die oond op al 180 grade sit en dit gaan my 25 minute tot 'n halfuur vat. Dis 8 minute. Jy vat jou Airfryer. airfryer, 8 minute, 190 grade en dis klaar. Wat lekker is, ek het hom nie met botter gesmeer nie. Jy kan sien, daar's nie botter op nie, daar's nie eier nie, daar's nie olie nie en dit is hoe hy lyk. Airfryer 9 minute 190. Dit is dit. Wat ek wil hê is as jy met een vat en hom net vir ons mooi oopbreek, dan kan jy sien. Mooi. Die tyd is al verby, so ons gaan nou met hierdie ooh, dis mooi. Hierdie paseltjie, dis soos 'n skafting in 'n kombersie. Kyk nou net Kyk daar. nou net daar. Kyk nou net daar. Lekker kaas en warm appel, cinnamon appel, my mens. Dit lyk lekker. O, daar loop die soetsous op my vingers uit, tog nie dit nie. Ons gaan nou baie dankie, by the Dis way. 'n plesier. Ja, ons gaan nou met Loufi gesels. Loufi, Loufi. rapper Loufi. Loufi. Ja, ons gesels nou met Loufi. Baie dankie Megan vir jou teenwoordigheid en vir die Plesier. appelbesigheid. O, ek gaan hierdie eet. Sny weg, sny weg.